coming home, coming home, nevermore to roam. Open wide thy arms of love, Lord, I'm coming home. Oh, coming home, coming home, nevermore to roam. Open wide thy arms of love, Lord, I'm coming home. Oh, yes, coming home. Yes, coming home. Lord, I'm coming home. It's open wide thy arms of love, Lord, I'm coming home. Hallelujah. Oh, yes, coming home, coming home. Oh, nevermore to roam. Open wide, yes, thy arms of love. Oh, Lord, Lord, I'm coming home. Oh, yes, coming home. Coming, oh, coming home. Lord, I'm coming home. Open wide thy arms of love. Oh, Lord, I'm coming home. Hallelujah. Oh, yes, coming home. Oh, coming home. Lord, I'm coming. Oh, I'm coming home. Open wide thy arms of love, Lord, I'm coming home. Hallelujah. Into thy presence we come, not by the works we have done, but by thy grace and thy grace alone. Yes, into thy presence we come. Oh, into thy presence
ons verheerlik die groot en heilige naam. Halleluja, onze Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Halleluja, ons kan waarlik sing, al die lof en al die eer kom u toe, want u is waardig, so waardig, al die lof en al die eer kom u toe. Dankie vir u seën, halleluja, wat u vir ons gestuur het, en ons weet, dat deur u seën kan ons tot die Vader gaan, deur een Gees, namelijk die Heilige Gees. En hierdie aand dank ons u, dat ons so saam kan wees, en dat ons weer eenmaal oor die Gees van die Here, die Heilige Gees kan spreek. Here Jezus, ons kan net dit bring wat u woord vir ons sê, volgens die Heilige Gees. En ons kan net belewe hoe die Heilige Gees werk, en ons kan getuienisse daarvan dra. Want waar die Gees van die Here is, daar gebeur wonders. Halleluja, daar is vryheid, daar is beweging van die Heilige Gees. Volgens 1 Korintiërs 14. En ons dank jy in hierdie aand vir 'n voorreg, Here, dat ons die Heilige Gees van die Here waarlik in hierdie dae sal waardeer. En laat ons beoefen in hierdie godsaligheid. Want het is kosbaar voor die aangesig, Here, dat dit wat ons ontvang het, laat ons dit sal lewe en belewe. Elke dag van ons lewens. Aan u al die lof en al die eer. Laat elke gedagte gevangen geneem sal word deur die Heilige Gees. En ja, Here, dat elke oor sal hoor. En ons dank u omdat ons weet, dat waar die Gees van die Here is, daar is u. Here, want u ken die wat u sinne is, want hulle het die Heilige Gees. En ons dank u vir elke ene, wat daar reeds gedoop is met die Heilige Gees. Ons vra dat die Here waarlik hulle sal ontmoet in hierdie dae, sodat hierdie evangelie waar kan loop met die volle krag van Pinkster. Laat u verheerlik sal word in elke lewe. Baie, baie dankie, Here Jezus, dat die hulle wat daar reeds gedoop is met die Heilige Gees, Here, laat strome van lewende water sal opspring in hulle binneste, laat hulle weer ten volle lewendig sal word. Hulle wat nog nie gedoop is met die Heilige Gees nie, Here, dankie, dis die gawe van die Here. Dis 'n belofte, en u kom dit sekerlik na. Daarom bid ons, Here, vir hulle wat nog nie gedoop is met die Heilige Gees nie, steek u arm uit, en laat die Gees van die Here sal val op elke plek waar hulle roep na die Heilige Gees. Ons sê vir u baie dankie. Halleluja, dat u nog steeds doop met die Heilige Gees, en met vuur, en met krag, spreek in taal, heerlikheid, die vrees van die Here. Ja, Here Jezus, ons kan dit opnoem, want dit is u wat werk. En ons dank u dat ons weet, dat u waarlik in hierdie tye sal doop met die Heilige Gees, aandoen met nieuwe krag, en laat elke ene wat voel hy is gebonde, vry sal raak, want waar u Gees is vry. Baie, baie dankie. Seën elkeen nou in Jesus se mooi naam, en ons prys u daarvoor. Amen en amen. Halleluja. Prys die Here, ons is dankbaar om in hierdie aand saam te wees. Ons groet u almal in die mooi naam van ons Here Jesus Christus. Ek is Pastor Flippie Gerber, en my telefoonnommer is 082-874-1705. Ons het die afgelope tyd so 'n bietjie gepraat oor die salwing, en iets wonderliks wat die Here vir my gegee het. En dit is wanneer ons gaan kyk in Johannes, kon hy daar die een gedeelte lees. Ons het die een versie al 'n paar keer gelees, maar ek wil hierdie vers lees. Hy sê dit so mooi. Halleluja. 1 Johannes, die 2de hoofstuk, en dan die 27ste vers.
Hy sê, en die salwing wat julle van hom ontvang het. Ons het die salwing van die Here Jesus ontvang. So kan reeds verduidelik, hy is die gesalfde, maar hy is die doper met die Heilige Gees. En deur die vervulling van die Heilige Gees in ons lewens, kry ons die salwing. Ons is nie gesalfdes nie, ons het die salwing. Wat hy hiervan praat, hy sê wat ons van hom ontvang het, hy sê, en dit bly in julle. En julle het nie nodig dat iemand julle leer nie, maar soos dieselfde salwing julle aangaande alles leer, so is dit ook waar, geen leer nie. En soos die julle geleer het, so moet julle in hom bly. Woord van die Here sê op een plek, hy sê dat die wet van die Gees van die lewe in Christus my vrygemaak van die wet van die sonde en dood met straf en die ewige hel ensovoorts. Nou die wet van die Gees is baie interessant. Wanneer ons gaan kyk na die wet van die Gees, dan sien ons een ding, want is die wet oor die lewe van Christus. Die lewe wat ons in Christus het, dis die wet van die Gees. Maar wanneer ons gaan kyk na dit, dan is dit, daar is wette volgens die Heilige Gees. En die grootste wet wat hy het, en dit word genoem die koninklike wet in Jakobus. Die koninklike wet is dit, waar die Gees van die Here is, daar is vry. Dis die koninklike wet. Halleluja. En wanneer ons die salwing het, bring dit vryheid. Oralste waar die Gees van die Here werk, daar is vryheid. Nou ons noem het sommer, die gemeente moet vry wees, sodat die Heilige Gees kan werk. Nee. Die gemeente, elke lidmaat, bring die Heilige Gees saam met hom, wanneer hy kerk toe kom. En as hy die Heilige Gees het, dan bly die salwing op hom. Dan bly salwing in hom. Dis waarom hy dit so wonderlik gesê het, 27ste vers, en die salwing wat julle van hom ontvang het, bly in julle. Die salwing wat ons ontvang het, bly in ons. Daar is nie iets wat die salwing lig, en die salwing kom, en die salwing lig, en die salwing, daar bestaan nie so iets, sover die Heilige Gees sal gaan nie. Christus is gesalf, ons het die salwing, en ons het die salwing in ons. Oh, halleluja. En dit moet in ons bly. En julle het nie nodig dat iemand julle leer nie. Prys die Here. Dis nie die salwing wat ons leer nie, maar deur die salwing wat op ons is, kan die Heilige Gees ons leer en lei. Die salwing wat in ons is, laat ons verstaan wat die Heilige Gees vir ons sê, want die skrif is nie van eie uitleg nie. Dit meen die Heilige Gees, as die salwing in my bly, dan sal die Heilige Gees die uitlegte van die skrifte aan my duidelik maak. Ek het nie nodig om deur iemand geleer te word nie. Hy sê dieselfde salwing wat julle aangaande alles leer, so is dit ook waar in geen nie. En soos die julle geleer het, so moet julle in hom bly. Nou sê die 28ste vers, en nou my broeders, my kinders, bly in hom. Die salwing moet in my bly, die Gees woon in my. Maar nou vermaan Johannes op en hy sê, bly in hom. Dit meen, bly in Christus, wat die doper met die Heilige Gees is. Bly ook in hom, bly in die Vader. En dan sal die salwing en die Heilige Gees ook in my bly. Ek dink nie die mens besef hoe belangrik is, dit is dat ek in Christus moet wees, en Christus in my, Christus in die Vader, Vader in Christus en dan Christus weer in ons, dit meen ook die Vader, die Seun en die Heilige Gees in ons. Halleluja. Hy sê, sodat ons vrymoedigheid kan hê, wanneer hy verskyn en nie beskaamd van hom weggaan by sy wederkoms nie. As julle weet dat hy regverdig is, dan weet julle
dat elkeen wat die geregtigheid doen, uit hom gebore is. Dis 'n verskriklike ding wat die woord hier sê. Want as jy die geregtigheid nie doen nie, jy kan, en dis ongelukkig een ding wat onder die kerkmense gebeur. Hulle gebruik die woord om onreg aan mense te doen. En dan staan hulle op die platforms, dan sê hulle, "O, die salwing is op my." Hoor nie. Hoor nie. Hulle gaan van land oor land en see, hulle maak een bekeerling, sê die woord, dan maak hulle 'n erge kind van die hel as hulle self. En ons lewe ongelukkig in daai tyd. As alles nie in ons is nie, dan het ons niks. Niks. Christus moet in ons wees, die salwing moet in ons wees, die Heilige Gees moet in ons wees, die vuur moet in ons wees, die krag moet in ons wees, alles moet in ons wees. En hier kom die hele wonder van die saak. Hy sê in Romeine 7 vers 22, hy sê, "Want ek verlustig my in die wet van God na die innerlike mens." Nou hier is 'n baie interessante ding. En dit is, ons is nie meer onder die wet, die wet se gebooie nie, maar onder die genade. Maar ek kan my in die wet van God verlustig na die innerlike mens. Waarom? Want die wet wat daar is, leer my die sonde. Die wet is die tugmeester na Christus toe. Halleluja, dis waarom Paulus sê, die wet is heilig en geregverdig en hy's goed vir ons. Wat doen Paulus? Hy verlustig hom na die wet van God, na die innerlike mens. Want die innerlike mens is die nuwe mens. En hierdie nuwe mens kan nie deur die wet of sonde aangeraak word nie. Halleluja. Ek gaan nou vir u verduidelik waarom dit so is. Maar wat hier belangrik is, hy gaan daarom verder en hy sê 2 Korintiërs 4 vers 16, daarom gee ons nie moed op nie. Al vergaan ons uiterlike mens ook. Nogtans word die innerlike mens dag vir na dag vernuwe. Ons het 2 mense. Pastoor is onmoontlik. Ja, ons het 2 mense, die ou mens en die nuwe mens. Die nuwe mens is in die ou mens weggesteek. Halleluja. Nou hier kom die ding vandaan. Dat die innerlike mens moet die uiterlike mens van die vlees, hy moet hom in toom hou, as ek dit so kan hê. Maar hy sal dit nooit kan doen as die salwing, die Heilige Gees, die vuur en die krag van God nie in my is. Gedurig nie. Ek het dit in my lewe gesien as kind, waar die Gees van die Here elke diens gewerk het. Die Here gedoop met die Heilige Gees, mense, die hele gemeente wat later onder die krag van die Here staan, hulle sing in tale, hulle praat in tale, hulle draai sommer na mekaar toe, praat met mekaar in tale, en dan verstaan hulle mekaar, die een skud nog die ander een, hulle skud hulle kop, en bedui, dit is reg, ons verstaan. Nee. Maar niemand verstaan nie, maar toch verstaan hulle, en so was dit gewees. Halleluja, want wat het gebeur? Die innerlike mens, hierdie nuwe mens, is in beheer van die hele huis. Halleluja. Halleluja. En die innerlike mens is die mens wat na die Gees wandel. As jy na die vlees wandel as kind van die Here, dan sleep jy jou innerlike mens die hele tyd saam met jou. Hy kan nooit op sy eie staat maak nie, want jy sleep hom oral in. Want hy is sterker as die innerlike mens. Maar wanneer die innerlike mens sterk is, dan sleep hy weer die uiterlike mens saam met hom. Jy het gehoor, dit met die innerlike mens sê vir die uiterlike mens, jy hoor wat die woord van die Here sê, lees daar, jy kan nie dit doen. En so
beheer die innerlike mens, die uiterlike mens. As dit andersom in jou lewe is, het jy 'n baie groot probleem. Want die uiterlike mens kan nie die innerlike mens na die gees oral te sleep. Kan nie. Want hy moet hierdie innerlike mens eintlik vasmaak. Die vlees moet die innerlike mens vasmaak, sodat die innerlike mens nie vir die uiterlike een kan sê, luister, nou maak jy so nie. Nee, alles is net reg en die innerlike mens ly skade en jy word innerlik verarm in die gees. Dis waarom die salwing daar is. Ons send a new touch of fire in my soul. Die oomblik as die salwing deurbreek in jou lewe, dan word die innerlike mens sterk. En nou moet die uiterlike mens saam met hom beweeg, of hy wil of nie. Ek weet dat ons almal kan daarvan getuig. Halleluja. Jy voel om die Here te prys. Jy so lus om die Here te prys. En dan voel jy die volgende oomblik, nee, ek het nie krag daarvoor nie. Hier is niks aan die gang nie, dis stil. Dis die probleem. Wat het gebeur? Die uiterlike het beheer gekry oor die innerlike man. Die innerlike man verbly hom en hy is opgewonde, want hy is hier by die diens of hy by plek en die Heilige Gees werk of hy is binnekamer en die voel die Gees van die Here breek deur sy lewe. En die volgende oomblik kom die uiterlike man en hy onderdruk die innerlike man en dan sukkel jy om te bid. Jy sukkel om te sing. Jy sukkel om deur te breek. Jy sukkel om blydskap te kry. Jy sukkel om vreugde te hê. Sukkel om vrede te hê. Jy sukkel. Want hierdie twee staan absoluut teenoor mekaar. Dis net die Heilige Gees wat die innerlike mens sterker as die uiterlike kan hou. Halleluja. Gaan nou vir die lees, wat sê hy verder? Hy sê, Efesië 3 vers 16, dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy Gees in die innerlike mens. Oh, halleluja. Maar die mens, deur die innerlike mens, met krag versterk te word, deur die Gees, in die innerlike mens. En nou roep Paulus in Efesiërs 6 vers 10 uit, eindelik my broeders, word kragtig in die Here, in die krag van sy sterkte. Halleluja! Waar word ek kragtig? In die innerlike mens. O, prys die Here. Halleluja! Ek wil dit vandag vir u sê. As jy hierdie krag, hierdie salwing, die Gees van God inhou, word jy swak. Dis is waar die meeste Pinksterkerke is. Baie predikers laat nie toe dat die Gees van die Here kan deurbreek in iemand se lewe. O, halleluja. Weet jy wat? Hulle is besig om die innerlike man, die innerlike mens te versmoor, deur hulle vleeslike denke, kragteloosheid, sonder vuur, sonder heerlikheid. En wat is al wat jy vandag kry? Nou, as iemand 'n lied sing of 'n pastoor sê iets wat baie goed is, nou, vroeger jare, se pastoor iets gesê wat onder die Gees van die Here onder die salwing was. 'n Broer, dan staan hy gemeente op terwyl hy preek en hulle begin deurbreek in die Gees. Halleluja. As hulle stil word, dan preek hy verder. Vandag moet die pastoor nie gesteer word. O nee. Dis nie nou jou plek. As jy wil profeteer,
in die diens. Hy sê ons gaan almal profeteer. Hy sê, as jy sê die mooi woorde, ook in 1 Korintiërs 14, hy sê, almal kan taal praat, maar is beter om te profeteer, want dit is tot stigting van die gemeente. Vandag as jy 'n profesie wil bring, terwyl jy in die kerk is, dan moet jy vir die pastoor laat weet, ek het 'n profesie. En dan skryf die pastoor die name op, en dan kom julle een so op. Dis nie die gees. Mense is besig om die gees te reguleer in die gemeente. Predikers is besig daar. Oh, halleluja. Dit het stil geword. Dit het graf stil geword in baie Pinksterkerke. Baie Pinksterkerk gemeentes het dit stil geword. 'n broer om hande te klap. Halleluja. 'n applaus te gee omdat 'n pastoor iets sê, teken niks. Vroeger jare het niemand 'n applaus gegee nie, nee, 'n broer. Wanneer die gees van die Here deur die prediker werk, 'n broer, en hy sê dinge, en dit wek hulle innerlike man op. Het jy gesien hoe staan hulle sommer so op? Hulle word lyk of hulle opgeruk word. 'n broer, dan sal hulle onder die gees van die Here, hulle praat in tale, en hulle bid in Afrikaans, en hulle, halleluja, en van hulle sing, en ander prys, en ander koordans, en ander juig. Oh, halleluja. Halleluja. Ek wil dit weer lees, dat hy aan julle mag gee, dat die rykdom van sy heerlikheid, o Here Jesus, van laas het ons die rykdom van die heerlikheid en van die Here in ons midde gehad, die rykdom van die heerlikheid. Wanneer laas? Halleluja. Ons sing, hoor die heerlikheid van God, laat dit altyd by ons bly. Die rykdom van sy heerlikheid. O, Koramashana, dis daar die heerlikheid. Wat jy voel, jy wil nie baie sien. Want daai heerlikheid is die teenwoordigheid van die Here. Jy bid nie hard, praat in die taal, maar jy fluister. En dink, dit is wat Elia op die berg hoor het ondervind, toe hy die sagte bedoor, draai die mantel om hom, en hy stap in hierdie grot uit, want hy sê die Here is daar. Adam en Eva, in die aandwindjie saam met die Here gewandel, want die Here was daar. En oorals waar hierdie sagte wind inkom, daar is die rykdom van sy heerlikheid. Waar ek en u as 'n mens hierdie uiterlike nie kan bestaan nie. Hy swyg en hy raak stil. En hy buig. Maar in daardie oomblikke werk die Here in elke hart, soos wat jy in geen ander diens kan kry. Rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word, deur sy gees in die innerlike man. Ek weet, wanneer ons sing, ook op my, stort u gees, Here, ook op my, dan dink ek aan hierdie Flippie Gerber. En dis nie hy nie. Dis die man wat ek nie kan sien nie, die man agter hierdie ou liggaam, die innerlike mens. Versterk te word deur sy gees in die innerlike mens. Want as jou innerlike mens versterk word, dan staan die uiterlike ook op in krag. Dan kan die gees van God jou gebruik, halleluja. Dan sê in Kolossense 3 vers 12, beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming. Ek wil vandag vir iets sê. Wanneer jy bid vir siekes, wanneer jy bid vir 'n sondaar, ek het dit in my lewe baie keer ondervind, in elk geval,
toe ek by die Spoorweg Christelike Unie gewerk. Wanneer ek besig is om met mense te praat, dan kry ek hier in my binnekant 'n innerlike ontferming. Waarom? Want dit is die innerlike mens wat hom ontferm. Die uiterlike ene sal nog so 'n bietjie weerstand bied. Maar die innerlike mens, en wanneer die innerlike mens met innerlike ontferming na vore kom, en die ou vlees wat baie keer gevoelloos is, terug kan staan of sterwe, of hy lewe nie meer nie. Wanneer hy innerlike ontferming na vore kom, dit was nog al die predikers wat die Here gebruik het. Maak nie saak hoe groot of hoe klein nie, maak nie saak. Die oomblik wat die innerlike ontferming na vore kom, word die sieke gesond, mense word gedoop met die Heilige Gees, duiwels word uitgedryf, wat hierdie innerlike ontferming, luister baie mooi, niks kan teen hom staan. Niks. Halleluja. Hy een lied sê so mooi, when your youthful days are gone and old age is creeping up, Jesus will never leave you, then he go with you till the end. Dis is ontferming. Dit help nie net ek sê vir iemand die Here is met jou, en daar's geen ontferming in my binneste. Dis die innerlike mens. Dit is waarom dit nou so saaklik is wat Paulus gesê het, om met krag versterk te word deur sy Gees in die innerlike mens, sodat daar met innerlike ontferming kan opgetree word tot genesing, verlossing, vrymaking. Oh, halleluja. Nou sê 2 Korintiërs 5 vers 7, daarom, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou ding het verbygegaan. Wat het verbygegaan? Die ou Adam, die mens van sonde. Halleluja. Hy het gesterwe, en in die dood word hy begrawe, en dan staan hy op in 'n nuwe mens. Halleluja. Wanneer die Gees van die Here oorkom. Oh, glory to God. Daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou ding het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Wat alles nuut? Alles, selfs hierdie ou liggaam, hardloop nie meer agter die begeerlikhede van die vlees en die sonde aan. Met die begeerlikhede van die oor, ensovoorts. Nee. Halleluja. Dit het selfs verniet. Niet geword. In die opsig, dat dit wat ek gedoen het, doen ek nou nie meer. Maar alles het niet geword. Die innerlijke man. Oh, halleluja. Vernieuwe, hy sê, nogtans word die innerlijke mens dag na dag vernieuwe. Ek sê dit altyd vir mense. Soos wat ek elke jaar vir jaar raak die ou vlees ouer. Maar die Here het my siel gered om 11 jaar. En elke verjaarsdag daarna het ek besef dat die innerlijke mens word elke verjaarsdag, hy word dag vir dag vernieuwe. Dit met waar ek elke jaar ouer word die innerlijke mens elke jaar jonger. Oh, halleluja. En hierdie ou mens kan nie hou by die jonge nie. Maar dat is iets wonderlik. Hy sê, as diezelfde geest van hom wat Jesus uit die dood het opgewek het in julle woon, dan sal hy, wat Jesus uit die dood het opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak. Sterflik, die raak oud, die dood is naby. Maar die geest, wat in die innerlik, hoe sê hy, nogtans word die innerlijke mens, hy sê, om my krag versterk te word deur sy gees in die innerlijke mens,
Dit meen, die innerlike mens word versterk en dit kom sommer oor na die ou vleeslike toestand. Selfs hierdie ou mens, maak nie saak hoeveel jare hy oud is. Halleluja. Dat hy kragtig kan wees. Halleluja. Versterk in die Heilige Gees. En dit raak die liggaam ook aan. Halleluja. Prys die Here. En nou sê hy, en hierdie vers is vir my die wonderlikste vers in die woord van die Here. Hy sê Galasiërs, sover die innerlike en die uiterlike mens aangaan. Hy sê Galasiërs 6 vers 15, want in Christus, Jesus, het nog die besnydenis, nog die onbesnedenheid, enige krag. 'n broer, of jy onder die wet wil wees en of jy nie onder die wet wil wees nie, of jy besny wil word of jy nie dit het geen krag. Hy sê maar 'n nuwe skepsel. Ek het eendag 'n prediker wat die Gees van die Here het gewerk, sy dienste, hy het groot dienste gehou, is Amerikaanse prediker. En ek het in 'n stadium is iemand vir wie agting het. Halleluja. En ek het vir 'n hele paar jaar geen foto van hom gesien. En toe ek hom weer sien, toe sê hy 'n ou man. Ek weet nie, toe ek het sien, kyk so na sy gesig, kyk na sy optrede aan, toe kom hierdie woorde by my. Here, Pinkster het oud geword. Toe ek hom sien, dis nie hy nie, maar dis die boodskap wat die Here by my bring. Pinkster het oud geword. Here, hoe is dit moontlik? As die ou mens weer begin lewend word. Halleluja. Dan word die Pinkster van die nuwe mens oud. Die nuwe mens kan nie oud raak. Maar dit wat hy geleef het, dit wat hy ondervind het, dit raak oud. Dit is in die verlede. Oh, halleluja. Dan vra ons herlewing. Oh, die Here gaan vir ons 'n groot herlewing stuur nou. Stop. Stop. Die Here stel nie belang in 'n herlewing. Alwaar die Here belangstel. Ons moet weer vernuwe word na die innerlike man. Versterk word deur sy Gees na die innerlike mens. Dan sal die Here sy Gees weer in ons binneste gee. Soos op Pinksterdag. En dan gaan dit nie herlewing wees nie. Nee, die Gees sal my weer nuut maak. Dat hierdie Pinkster wat in my is, wat oud geword het, dat dit weer nuut word. En oomblik as dit weer nuut word, dan kan ons dit herlewing doen, maar dis nie herlewing. Dis ons wat na vore moet kom. Dit lê in ons hande, dit lê in ons innerlike mens. Oh, halleluja. En ek dank die Here in hierdie aand, dat hy alles nuut gemaak het. 'n nuwe mens, 'n innerlike mens. En hierdie nuwe skepsel is die enigste krag. Halleluja. O, prys die Here. Vader,
Dankie, Here Jesus. So dankie sê dat U die doper is met die Heilige Gees. Here, wanneer ons kyk na ons uiterlike mens, dan wonder 'n mens, Here, waarom het Pinkster so verkoel? Dat Pinkster amper nie meer 'n plek in 'n kerk. Dan besef ons net een ding, en dit is dat die uiterlike mens het beheer geneem oor die innerlike mens. Here, en ons weet dat die innerlike mens gaan nie weerstand bied. Maar wanneer die innerlike mens opleef deur die Gees, dan onderwerp hy weer die uiterlike. Here, ons sing daai koortjie, It's me, O Lord, that's standing in a need of prayer. It's not my brother, it's not my sister, but it's me, O Lord. Want in die woord, wat ons vanaand gehoor het, is dit baie duidelik. Dit berus by elke een van ons. Ons wil hê dat die Gees van die Here moet werk soos wat die woord sê en soos ons dit geleer het in die ou Pinkster. Here, die ou Pinkster was eintlik nuut geweest. Ons noem dit ou Pinkster, maar Here, dis nuwe Pinksterdag geweest. Elke dag word die innerlike man vernuwe. Halleluja. Daarom bid ons in hierdie aand saam, Here, vir hulle wat reeds gedoop is met die Heilige Gees. O Here, laat die innerlike man sal opleef. Hierdie innerlike mens, hierdie nuwe mens, sodat waar elkeen is, dat almal rondom hulle gewaar sal word, dat die Gees van die Here is daar. O Here, ons wil nie agter wonderwerke en tekens se goed aanhardloop. Nee. Ons moet agter dit aan beweeg, wat lewe het, krag, dis die nuwe skepsel. O Here, dit wat U vir ons bedoel het, dat U elkeen sal help, Here wat daar reeds gedoop is met die Heilige Gees, dat hulle weer sal oplewe en lewend word. Ons bid vir hulle wat verlang om gedoop te word met die Heilige Gees. O Here, ons wil hulle begeerig maak, dat hulle die vervulling met die Heilige Gees, Here, daarop sal ag gee, en dit na te jag, totdat die Here hulle doop met die Heilige Gees. Here Jesus, ons kan sing, U bly dieselfde, gister, vandag en tot in ewig. En die Gees van God, die Heilige Gees, bly ook dieselfde. Halleluja. En ons dankie, soos wat ons het geleer het jare terug en gesien het, so is die Heilige Gees nog steeds. Here, dis ons wat verander het van 'n innerlike mens na 'n uiterlike mens. Here, dankie dat U woord met ons spreek. Halleluja. Halleluja. Dankie in hierdie aand, Here, dat ons weet dat U staan gereed, dat die uiterlike mens, die innerlike mens, dag vir dag vernuwe sal word.
Here, as ons dit nie weet nie, sal ons nooit daarop ag gee nie en ons sal nooit vir u vra om dit te doen vir elkeen. Maar die woord is duidelik. En daarom bid ons dat die nuwe skepsel, die innerlike mens, Here, in elke lewe beheer sal kry oor die lewe. In Jesus se naam. Halleluja. Prys die naam van die Here. Dankie Here Jesus, ons prys U. Halleluja. Dankie Here Jesus, ek prys U. Oh, halleluja. Here, Shanda. Oh, Here, laat dit waai oor my. Laat dit waai oor my. Oh, laat die Gees van God nou waai oor my. Laat dit waai oor my. Laat dit waai. Oh, Here, laat dit waai. Oh, laat die Gees van God nou waai oor my. Oh, laat dit waai oor my. Laat dit waai. Halleluja. Oh, laat die Gees, halleluja, van God nou waai oor my. Ja, laat dit waai. Oh, laat dit waai oor my. Laat dit waai oor my. Oh, halleluja, laat die Gees van God nou waai. Oh, Rabashanda, Rabakala. Oh, laat dit waai. Oh, laat dit waai oor my. Laat dit waai. Oh, Rabashanda, Rabatulubukutie. Oh, laat die Gees van God. Oh, halleluja, nou waai oor my. Ja, laat dit waai oor my. Laat dit waai oor my. Halleluja, laat die Gees van God. Oh, Rabashanda, nou waai oor my. Oh, laat dit waai oor my. Oh, laat dit waai oor my. Laat die Gees van God nou waai oor my. Laat dit waai oor my. Ja, laat dit waai, halleluja, oor my. Oh, laat die Gees, halleluja, van God nou waai oor my. Oh, halleluja, halleluja, alles niet. Die bloed van Jesus reinig en dit maak alles niet. Oh ja, alles niet. Alles niet. Die bloed van Jesus reinig en dit maak alles niet. Alles niet. Alles niet. Die bloed van Jesus
Jesus reinig en dit maak alles nuut. Oh, alles nuut. Ja, alles nuut. Die bloed van Jesus reinig en dit maak alles nuut. Oh, alles nuut. Alles nuut. Die bloed van Jesus reinig en dit maak alles nuut. Halleluja, halleluja, halleluja. Dankie Here Jesus, ons prys U. Ons wil vir elkeen dankie sê wat elke Sondag aand saam met ons om die woord vergader oor die Heilige Gees. En ons weet die Here maak alles nuut. En so sien die Here U elkeen, sodat hy verheerlik kan word, en ons prys hom daarvoor, en ons vra dit alles in Jesus se mooi naam. Amen en amen. Prys die Here. Halleluja.